Hallo julle, weer Gisela hierso, en vandag gaan ek met julle ietsie baie, baie interessant, of baie, kan een mens sê interessant, ek weet nie, of mens het noem interessant nie, maar ek gaan vir julle iets vertel, een belewenis wat ek gehad het in Israel. Dit was oor die paastyd gewees, wat ons in COVID, was het 2019, ek denk so, ek weet nie of ek het reg het nie, was die, mos die eerste lockdown, wat alles tot stilstand gekom het, was mos sommer hier in april maand oor paastyd gewees. En ons is alleen, ek en my man, jy kan nie na die kinders toe gaan, jy kan die kerk toe gaan nie, so elkeen is afgesonder in sy huis, dit is lockdown tyd. So het ek die donderdag nacht, die donderdag aand, vrydag is mos nou kruisiging, die goeie vrydag wat ons dan nou noem, en dan is het ons nou saterdag, sondag is opstandingdienste, maar nou is ons by die huis. So die donderdag na vrydag nacht, die aand, het ek nou regtig moeite gedoen en afgesonder en baie tyd saam met Jesus spandeer oor dit wat ons nou herdenk, paastyd wat nou kom, die kruisiging. So het ek die donderdag aand gaan slaap, en die nacht word ek weggeruk, met lichaam en al. Dis hoe ek het ervaar het. Moet nie vir my vrou werk het nie, Gisela, ek weet nie. Maar ek is weggeruk, en ek is in Israel, en ek is onder Kajafase huis. Nou, julle wat nou al in Israel was, en miskien het julle toerleier of leidsters julle soontoe gevat, waar hulle sê, waar Kajafase huis, en dan gaan jy met trappe onder toe, en dit is soos een grot onder sy huis. Dis klip, uit klip uit is daar een kamerkie so. Ach, miskien, joh, ek is sleg met skat, maar miskien 4 meter by 4 meter. En bokant hierdie grot is een opening omtrent so groot. As jy opkyk, dan sien jy bo Kajafas se woning se vloer. Nou, as jy by Kajafas se huis inkom, dan staan jy op die vloer, dan kyk jy met hierdie gat af, dan kyk jy in hierdie gat af onder, in hierdie grot in. Nou, min weet, dat toe Jesus, nadat hy geslaan was, gevangen was, om uit mekaar het geslaan het met hierdie hoop, en uit, sy vleise uit hom uitgeruk het, en sy baard uitgepluk het, en al die dinge met hom gedoen het, het hulle hom die aand gevat, hom in een harnas gesit, van boe van Kajafas sy huis, sy gat, hom laat sak onder in hierdie grot in, en het hom halfpad laat sak, toe snel die harnas af, dat hy die laaste 2-3 meter val, met hy stikkend geslaande lichaam, wat so gebloei het, en hy is toe nou oor nacht onder in daar die plek gevangen gehou, en vandaar af is hy die volgende dag toe met sy kruis, wat hy geloop het, na Golgotha toe. Ek is die donderdag nacht weggeruk in my lichaam, en ek is saam met Jesus onder in hierdie grot. Ek het nie geweet daar is so iets nie, maar ek was daar, en Jesus is saam met my daar, en hy is daar, nie in een verheerlikte lichaam nie, hy is daar met hierdie lichaam, wat hulle uit mekaar het geslaan het, die baard uitgepluk het, die kleren geskeer het, hierdie Jesus sit daaronder, teen die rots, want waar ek saam met hom is, en ek sê nou net, vir Wiekus, vir die kameraman, hoe te kom beleef, hy sit en hy ruk, sy hele lichaam ruk so, van pijn, van koud, van pijn, sit hy op die koue vloer teen die koue rotswand, klere is stikkend geskeer, die bloed loop, hy sit in die ruk, en hy sê vir my die volgende, hy sê, hier, het ek as mens vir julle as mens vrees en anxiety, weet nie wat het in Afrikaans is nie,
benauwdheid, vrees, angst. Hier het ek dit vir julle as mens oorkom, toe ek so hier gesit het, alleen hieronder, my lichaam stikkend geslaan, seer, dit brand, die bloed loop uit, dis koud, en ek weet wat morgen vir my wag. Morgen word ek gekruisig. Hy sê, maar die vrees en angst het ek nie aan die kruis vir julle oorwin nie, dit het ek hier vir julle oorwin. En terwyl ek hierdie belewenis het met hierdie Jesus wat hieronder sit en met my gesels en hierdie dinge vir my openbaar, besef ek skielik, maar ek wil net gou 'n draai loop. En ek maak my oë oop en ek gaan badkamer toe, in my huis, in my eie huis. En ek gaan badkamer toe en ek kom terug uit die badkamer en ek klim in my bed en ek trek die kombers oor my en ek is terug in Israel. Ek is weer onder Kajafas se huis, onder in hy in hy klip kamer grot wat het ook al was of is. En Jesus gesels met my verder. En ek het so 'n diep belewenis gehad. Toe ek die volgende oggend wakker word, toe sit soos in ag nee, waar is ek? Ek gaan gedink ek is saam met Jesus daar onder in hy grot. En ek word wakker en ek lê in my bed. En ek vertel vir my man, ek sê vir hom, ek was in Israel. En hy soos in, ok, Gisela, wat bedoel jy? Ek sê, ek was in Israel die hele nacht deur. Ek was saam met Jesus onder in hy grot gewees. Hy het vir my dinge geopenbaar van angst en vrees wat hy beleef het as mens, wat hy vir ons deurgegaan het, sodat ons vandag sonder angst en vrees kan wees. En toe ek nou December maand, saam met 'n groepie, laas December, in Israel was, toe soos onder in die kamer gewees. En ek wil vir julle sê, daar is 'n merk teen die muur, waar donker is, amper swart, rooi swart, wat hulle tog sê, wat die bloed van Jesus Christus is, wat teen die in die rots ingetrek het. En ek het 'n foto daarvan geneem. En die salwing was so geweldig daaronder gewees, toe ek daar inkom. Dit was my oorweldigend gewees. Almal kom net in as amper sê toeriste om te kom kyk, o ja, hier het dit gebeur en hier het dit gebeur, maar ek kom in vir 'n tweede keer. Want ek was laas jaar of voorlaas jaar, was ek 'n nag saam met Jesus hieronder gewees. En dit was vir my 'n bonatuurlike ervaring. En hoekom vertel ek dit vir julle? Ek wil vir julle dit vertel om te sê, moenie vrees nie. Moenie vrees nie, moenie bang wees, moenie benoud wees oor die toekoms nie, moenie iets vrees nie. Jesus het dit vir jou daardie nag alles klaar oorwin. Hy het alles klaar oorwin. Dis klaar. It's finished, it's done. Jy het nie 'n gees van vrees nie, jy het 'n gees van selfbeheersing, liefde en krag. En as vrees jou wil beetpak oor enige iets in hierdie lewe, dan dink jy terug aan wat ek jou vertel het, of jy dink terug toe jy self daaronder was. Jy het dit dalk nie voorheen geweet nie, maar dink terug daaraan, wat het hy vir jou deurgemaak daaronder in daardie grot, onder Kajafas se huis. En as jy weer daar kom, as jy nog nooit daar was, en jy kom dalk nou daar, in die toekoms, gaan af onder toe en staan hem oomblik stil en bedink wat het Jesus vir jou daaronder gedoen en kom uit daar as 'n vry mens, sonder angst en sonder vrees. Kom uit en leef in oorwinning. Dis my boodskap vandag vir jou. Ek bid dit in Jesus Christus naam, dat hierdie realiteit vir jou sal wees, dat Jesus het dit klaar vir jou oorwin. Amen.